Ek het gister gesê hoe belangrik dit is dat daar na atlete se emosionele toestand gekyk word van die veld af ook. As hulle sit met sosiale of huislike probleme, finansiële of wat erge bekommernis, kan hy nooit in sy volle potensiaal in sy wedstryd of sy toernooi wees nie. Maar net so moet mense in die sekulêre sektor. Mense werk vir maatskappye, hulle spandeer duisende rande om die mense aan te stel toe te rus vir hulle taak in die maatskappy. Maar dieselfde dag, as daai mense emosioneel buite kan die werk nie uitgesorteer is en gebalanseer is nie, kan nie tot hulle volle potensiaal by die werk wees nie. En daarom sê ek, maatskappye moet regtig toesien dat hulle mense wat hulle mees kosbaarste besitting is, dat hulle genoeg tyd en geld gegee word vir opleiding vir daai mense. Gee hulle die tools hoe om die lewe te hanteer, hoe om die uitdagings buite die werk ook te kan hanteer, nie net in die werk nie. Is uiters belangrik.